Heksie staan nog so en huil toe sê iemand: "Anja, wat se tranedal is dit?" "Dis Karel," skree albei gelyk. Karel Kat gee sy snor 'n draai. "Natuurlik is dit ek." Karel is 'n deftige kat. Hy dra 'n rondebol kuil en 'n strikdas en hy het 'n motor. "Ek het julle te hulp gesnel." "Wat beteken dit?" vra Heksie en skuif haar hoede op haar kop rond soos hy dink. "Dit, my liewe Lavinia, beteken ek kom julle help," sê Karel. Skielik hoor hulle 'n fyn stemmetjie. "Miau, miau, miau, miau." "Amper vergeet ek van my neef," sê Karel. En toe sien Heksie en Blommie Karel het 'n mandjie by hom. Hy maak die mandjie oop en haal die kleinste katjie uit wat hulle nog ooit gesien het. "Ai, is hy nie pragtig nie?" sê Heksie. "Ek het hom vir jou gebring," sê Karel en sit die katjie in Heksie se arms. "Geen heks kan sonder 'n kat wees nie." "Dankie, Karel," sê Heksie en vryf die katjie se kop. Die katjie maak prr, prr. "Wat gaan sy naam wees, Heksie?" vra Blommie. "Matthias," sê Heksie. "Soos my ouma Lavinia se kat se." Ja," sê Karel en vryf sy snor. "Dis 'n groot naam vir so 'n klein katjie, maar dit lyk of hy daarvan hou." "Miau, miau," sê Matthewes en knik sy koppie. "Karel, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar Matthewes is nog 'n baba katjie.